Visio Vintners is 'n baken van hoop. Kleine Zaalse het hierdie projek begin om iets terug te gee vir die mense wat letterlik hulle lewens gegee het vir die besigheid. Toe ons begin, toe die boelos is daar inkom en toe ons begin om die eerste stokke te plant, die gate te maak, toe ons begin die palen plant en die wingerde begin bot, toe sien ek die begin ons droom te waar word. Die grond en die wingerde en die stokke wat ons geplant het, dis uitstekend. Dit behoort in hy grond. En as ek in hy wingerd stap, dan ek voel trots, want dit is eintlik ons wingerde wat ek boer en ek moet kyk aan hulle die wingerde eet, hy moet goeie produksie gee. Ons is Black Economic Empowered. Ons is in collaboration met Kleine Zaalse Empowerment Trust in Kleine Zaalse Weile. Vir my maak het trots, want ek het gesien hoe die maatskappy groei en Visio Vintners was net die volgende logische stap vir ons om te neem, om vir ons as werkers ook terug te ploeg na ons en ons nageslagte. Ons werk baie lekker saam as 'n span. Ons is gemotiveerd en baie opgewonde oor ons produk. Ons het een van die beste wynmakers op die oomblik in die land en die kwaliteit van die wyn wat hy maak is baie goed. Die wyne wat ons al klaar het, kry ons al reeds baie goeie terugvoering oor. Vir Visio Vintners het ons 'n hele reeks wyne, Sauvignon Blanc, Pinotage, soos die Cabernet, Alliance wat baie lekker is. Die wyne is perfek. My favorite wyn op die oomblik is die Alliance. Hy is 'n stopklas wyn. Ons het laas jaar by Etkins 92 punte gekry vir ons Allianz wat ons vlek subwyn is. Ja. Laaste 2 jaar rol dit sommer verskrikkelijk vinnig. Daar het verskrikkelijk baie gebeur in Visio Vintners en ons het nooit gedink dat hierdie ding so vinnig gaan ontplof nie. En allemaal is baie opgewonde oor die project. Die bemarkingspan het ook nou die initiatief geneem om die Visio Vintners brand te vat en te hardloop met dit. En dit maak het nog baie meer exciting vir ons. Ons het 'n awesome label. Dit het begin by ons wil ons diversity wys rondom Visio Vintners en wat beter manier om al ons mense vir die etiket te gebruik. Dit is by mekaar gesit deur 'n stukkie van ons almal se gesigte te vat en die etiket by mekaar te sit. Dis nie net ons gesigte wat op die etiket is nie, dis ons harte ook. Trots, ek sien my gesig daarop. Dis uniek en die inhoud van daardie bottel is marvelous. Almal was betrokke in die proses, baie interessant. Dit was ook eintlik iets wat aangevra was deur die Noorweërs. Hulle het gesê, luister, geef ons iets en hulle het soos onmiddellik daarvan ook gehou. Visio Vintners wil ons graag sien reg oor die wêreld. Ons wil ons wyn, ons passie wil ons aan die wêreld bekend stel. Vir die afgelope 3 jaar het Visio Vintners actually baie gegroei. Op die oomblik kan jy letterlik oral beginne kry, so dis iets goed. As ek sien, daar word 'n palet wyn gelaai vir die oorseese mark, raak beskiklik opgewonde en so warmte wat deur my gaan, in my hart, in my gemoed, om te weet dat dit is ons brand, dit is ons wyn wat nou oorsee verkoop gaan word. As jy kyk, ons Springbokspan, as jy die wêreldbeker game gekyk het, dat dit almal saamgebring en dit is wat ons met Visio Vintners se nuwe label wil hê. Mense moet by mekaar kom. Many people, one heartbeat. Net soos in Suid-Afrika. Visio Vintners is 'n wyn wat kom ons se hart uit. Dit is 'n label wat ons mense se hart draag.